Jakob, Boetie Jakob, geskryf deur Margaret Bennett en Ruben Fourie. As my ore nie sien nie en my hartklop se basuine stil raak, stemme in my ore rustig kan ek op leeg van vooraf luister na sy stem, soos Jakob en sy klip, wat by Bethel 'n afspraak gehad het met God. Sekerlik, God is in die plek. Ek het dit nie geweet nie. Wie klim op of wie klim af? Ek moet van my hartstroon af. Leë oë van gister se nag arresteer jou in jou huislike prag. Jakob, word wakker. Die honger is loop in jou akker. Ons gaar op in skure. Jou dwaas, sê hy, dit sal vergaan met vure. Jakob, boetie Jakob, toe jy opstaan, het jou hart jubelend geklop. Hul wat die oog vind wat luister, wie sal hulle lei uit die duister? Jakob, Jakob, die leer het jou hart gestroop. Daar is veranderinge in jou daaglikse hoop. So ek het huis toe gekom met 'n lied. O Heer, ek kom. As my ore nie sien nie en my hart se basuine stil raak en stemme in my ore rustig, kan ek luister op leeg? Kan ek Jakob se God hoor? Kan ek Jakob se God se roepstem hoor? Kan jy? Geskryf deur Margaret Bennett en Ruben Fourie.